Hierdie episode van Storietyd saam met Juffrou Blanche word geborg deur Kleuter en Baba Kampus in Langenhoven Park. Welkom, welkom by nog 'n episode van Storietyd saam met Juffrou Blanche. Vandag se storie se naam is Choppie en die Tweeling en dit is geskryf deur Liz de Villiers. Choppie ry saam met sy mamma in die motor. Vandag gaan hulle by nuwe maatjies kuier. Choppie hoop baie hard die nuwe maatjies sal van hom hou. Hulle stop voor 'n vreemde huis en twee hondjies met sulke lang lyfies hardloop uit. "Hallo Choppie, ek is Flapsie en dis my boetie Flopsie," sê die een. "Hallo Choppie, kom binne," sê die ander een. Choppie is baie verbaas. "Sjoe, maar julle lyk daarom baie dieselfde." "Ja, want ons is 'n tweeling," lag Flapsie. "Dit beteken ek en my boetie is op dieselfde dag gebore." "Het jy ook 'n boetie of 'n sussie, Choppie?" vra Flopsie. Nee, ek is die enigste kind in my familie," antwoord Choppie trots. "Voel jy dan nie eensaam nie?" vra Flopsie verbaas. "Nee wat?" antwoord Choppie. "Ek het baie maatjies en baie speelgoed. Ek en Flopsie speel elke dag, maar ons moet al ons speelgoed deel," sê Flopsie. "Dis soms nogals moeilik." "Haai, hoekom is dit moeilik?" vra Choppie. "Ek wil soms met die bal speel en dan wil Flapsie ook met die bal speel en dan beklei ons," verduidelik Flopsie. Flopsie lag. "Ek terg soms vir Flopsie en dan raak hy baie kwaad. Boeties en sissies terg mekaar partykeer, maar eintlik is dit omdat ons baie lief is vir mekaar." "Sjoe," sê Choppie, "dit klink baie ingewikkeld om 'n tweeling te wees." "Choppie, kom ons speel 'n bietjie met ons bal, dan wys ons jou hoe ons deel," roep Flapsie. Flapsie kry 'n beurt om die bal te gooi en Flopsie 'n beurt om die bal te vang. Flopsie kry 'n beurt om die bal te gooi en Choppie kry 'n beurt om die bal te vang. Choppie kry 'n beurt om die bal te gooi en Flapsie 'n beurt om die bal te vang. "Jippie," roep Choppie bly. "Ons speel baie lekker omdat elkeen 'n beurt kry." "Ja, ons is mededeelsaam," giggel Flapsie en Flopsie saam. Die son begin sak en dis tyd om huis toe te gaan. Choppie is hartseer om sy nuwe maats te groet. "Toe maar Choppie," sê Flapsie. "Hier is vir jou 'n spesiale foto van ons almal saam." "Dankie," sê Choppie. "Nou sal ek altyd vandag kan onthou." Choppie kyk gelukkig na sy foto terwyl hy huis toe ry. "O, ek het baie oulike maats vandag gemaak," gaap hy. "Lekker slaap, Choppie. Dit was 'n opwindende dag gewees." Maats, ek wonder of julle weet wat dit beteken om mededeelsaam te wees. Ek is seker mamma en pappa sal mooi vir julle kan vertel, maar net so vinnig, dit beteken dat mens altyd jou goedjies met ander maatjies moet deel, want dit is wat 'n goeie maatjie doen. Nou toe, ek hoop julle gaan in die volgende paar dae mededeelsaam wees en baie lekker saam met julle maatjies speel. Tot 'n volgende keer. Arrivari! Hierdie storietyd saam met Juffrou Blanche was geborg deur Kleuter en Baba Kampus in Langenhoven Park.